Die tabernakel van God is nou by die mense. God se tent oorspan nou al sy kinders. Die ganse skepping is nou eintlik tabernakel. Soveel dinge in hierdie besige lewe, soveel wat ons aandag in beslag neem, soveel wat ons hart trek. Ons bid, Hemelse Vader, dat U dit nou stil sal maak in ons, en dat ons onsself sal verwonder oor dit wat U woord aan ons openbaar. Dit wat ewigheidswaarde het, en dit wat U vir ons laat opteken het vir ons troos en vir ons bemoediging en versterking in hierdie wêreld. Gee dat ons onder hierdie verseelde sal wees, dat ons onder hierdie getroue getuies sal wees, in hierdie wonderlike beeld wat U apostel Johannes gesien het. En dan vra ons Hemelse Vader dat die evangelie woord oor hierdie aarde mag uitgaan en by elke oor kom vir wie U dit bestem het, sodat die getal van die uitverkorenes voltallig sal word en ons Here Jesus Christus weer sal sien kom op die wolke. Ons bid dit in sy heilige naam. Amen. Goed, om nou net weer saam te vat in hoofstuk 6 is daar die geweldige oordele wat oor hierdie aarde kom. Die eerste 6 seels wat oopgemaak word, en ons sien in daardie eerste 6 seels sien ons eerst in sekere eienskappe wat in die mens is, wat tot sy eie ondergang en sy eie verdoemenis lei. En dan sien ons ook in die 6de seel spesifiek hoe die Here self optree deur die aarde te skeer, aardbewings en so meer hemelse liggame wat val. En aan die einde van vers 17, die laaste vers, word die vraag gevra, wie kan bestaan? En dan in hoofstuk 7 het ons twee verskillende gesigte. Die een is wat Johannes sien hier op aarde. Vier engele op die vier hoeke van die aarde, hulle hou die vier winde van die aarde vas, en hulle hou die oordeel terug, sodat die Here, die lewende God, kan gaan en elkeen van sy diensknegte se voorhoofde laat verseël. So dis 'n beeld wat op die aarde afspeel. En ons kry baie groot bemoediging ook daaruit dat binne hierdie geweldige ontwrigtende omstandighede is daar 'n groep wat God verseël het. En hulle is voltallig. Jy sal onthou, in hoofstuk 6 was daar die martelare wat aan die voet van die altaar gesit het, en hulle het uitgeroep, hoe lank sal hierdie finale oordeel nog uitbly? En dan het die woord tot hulle gekom, dat die getal moet eers voltallig word. En hier kry ons ook 'n idee van die voltalligheid van die aardse verseeldes. En dan kom ons by hoofstuk 7 vers 9. En nou het ons weer 'n hemelse gesig. Na hierdie dinge het ek gesien en kyk, daar was 'n groot menigte wat niemand kon tel nie, uit alle nasies en stamme en volke en tale. Hulle het gestaan voor die troon en voor die lam, bekleed met wit klere en met palmtakke in hulle hande. En hulle het met 'n groot stem geroep en gesê, heil aan onsse God wat op die troon sit en aan die lam. En al die engele het rondom die troon en die ouderlinge en die vier lewende wesens gestaan, en hulle het voor die troon op hulle aangesig neergeval en God aanbid en gesê, Amen. Die lof
en die heerlikheid en die wysheid en die danksegging en die eer en die krag en die sterkte aan onsse God tot in alle ewigheid. Amen. Toe het een van die ouderlinge gespreek en van my gesê, hulle wat bekleed is met die wit klere, wie is hulle en waar vandaan het hulle gekom? En ek sê vir hom, my Heer, u weet dit, en hy sê vir my, dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom. En hulle het hulle klere gewas en hulle klere wit gemaak in die bloed van die lam. Daarom is hulle voor die troon van God en dien hom dag en nag in sy tempel. En hy wat op die troon sit, sal sy tent oor hulle oopspan. Hulle sal nie meer honger en nie meer dors hê nie en nooit sal die son of enige hitte op hulle val nie. Want die lam wat in die middel van die troon is, sal hulle laat wei en hulle na lewende waterfonteine lei en God sal alle trane van hulle oë afvee. Besonderse bemoedigende boodskap. Hierdie begin wat sê, na hierdie dinge het Johannes die volgende gesien. Nou, mens moet nie dink in terme van, toe is die mense verseel en toe volg hierdie beeld uit die hemel nie. Dit is, hy het dit gesien en toe het hy dit gesien, maar dit is nie dat die een op die ander een, op die ander een volg nie. Die een is verseel hier op aarde en die ander is die gereddes in die hemel. So dis eintlik twee beelde eintlik van die kerk. Die een op aarde en die een in die hemel. So ons praat baie keer in ons onderskeid wat ons maak tussen die strydende en die triomferende kerk. So hierdie klomp wat amper op militêre manier getel is in die eerste gedeelte, die verseeldes, 12,000, 12,000, 12,000, 12,000, dit is die strydende kerk hier op aarde. Mense wat nou op die oomblik deur al hierdie moeilike tye gaan, wat al hierdie verdrukking ervaar van wie hulle getuienis, maar die triomferende kerk is die een wat in die hemel is, gekleed met wit klere, met palmtakke voor die Here en voor die troon van God. Ons het baie keer kry onder die predikante wat hierdie onderskeid ken, as jy sien dat jou kollega het 'n pragtige nuwe motor gekry, dan sê jy vir hom, jy sien hy het nou oorgegaan na die triomferende kerk toe. Met ander woorde, hy is nou klaar in die hemel. Maar goed. So na hierdie dinge het ek gesien en kyk, daar is 'n groot menigte wat niemand kon tel nie uit alle nasies en stamme en volke en tale. En onmiddellik gaan ons gedagtes terug na die profesie wat die Here aan Abraham gegee het. En ook in vir Isak en Jakob herhaal het aan die aartsvaders gegee. Die Here vir Abraham gesê het, Abraham, jou nageslag sal wees soos die sand van die see en soos die sterre van die hemel. Met ander woorde, jy kan jou nie voorstel wat uit jou uit gaan voortkom nie. So baie gaan dit wees. So dis die eerste gedagte. En daar is vir Abraham ook gesê, in jou sal al die nasies van die aarde geseën word. So al klaar, alhoewel Abraham bekend staan as die vader van Israel, die vader ook van die Jodendom vandag, is hy inderdaad dan ook die geestelike vader van alle gelowiges oor alle eeue, oor alle geslagte heen. En dit was alreeds vir hom so gesê, as mense daardie gedeeltes gaan lees in Genesis 15, Genesis 17 en so meer, dan sal hulle dit sien, dit staan daar so. Genesis 12, waar die Here vir Abraham gesê het, jy gaan tot seën wees vir die nasies. So ek gaan nou net deur hierdie stuk, eintlik soos dit hier staan, en dan lewer ek maar enkele kommentaar daarop.
Alle nasies en stamme en volke en tale. Hier is baie, baie sterk klem op verskeidenheid. Die hemelse gemeente wat daar by mekaar kom, is nie 'n homogene, identiteitslose massa nie. Daar is nasies en stamme en volke en tale. Baie klem op elkeen se voorkoms, op elkeen se kultuurverskil, op elkeen se geskiedenis, op elkeen se agtergrond en inderdaad op elkeen se gawes. Want ons lees later in Openbaring 21 dat die konings van die aarde en die nasies bring hulle geskenke. Psalm 68 verwys ook daarna. Bring hulle geskenke in die nuwe Jerusalem in. En ons kan dink daaraan aan al die kultuurskatte en so meer. So dit wat ons hier op aarde mee besig is, wat kultuur is en wat ons uit ons volksverband uitkom en wat uit ons persone uitkom, dis nie vir God onbelangrik nie. Dit is nie dinge wat in elk geval maar verbrand en vernietig gaan word nie. Ook daarin word God verheerlik en ook daarin word daar sekere skatte voor die Here gelê. Iemand het een keer gevra, ons sal dalk weer later daarby uitkom, of 'n mens eendag in die hemel Mozart se musiek sal hoor. Dis nog 'n gedagte. Daar is regtig baie min musiek wat so aangrypend is soos Mozart se en Beethoven en Bach en so aan. Maar Mozart was 'n vrymetselaar en het baie van sy pragtige musiekstukke het 'n okkultiese agtergrond, die towervluit en sulke stukke wat okkulties is. Mozart was natuurlik ook 'n soort van 'n katoliek gewees en hy het daardie requiem van hom gekomponeer, maar daar is ongelooflike mooi musiek daarin. So mense kan nou sê daar is seker elemente daarvan wat eendag in die hemelse heerlikheid Bach se musiek wat die hemels die toets van die hemelse heerlikheid en die hemelse heiligheid sal kan weerstaan, maar alles wat sonde is, alles wat okkulties is, sal daar nie wees nie. Dis nou maar net enkele gedagtes. Maar wil ek net terugkom hiernatoe dat die idee dat wanneer 'n mens gelowig geword dat jy jou kultuur en jou volkskap en al daardie goed dat jy dit as het ware dan neerlê en jy dit nie meer is nie. Dit is nie waar nie, want hierdie teksgedeelte weerspreek dit. Ons probleem wat ons het is dat ek praat nou spesifiek van die Afrikaners. Die Afrikaners het die geleentheid en het die gawes gekry om self wonderlike kultuurskatte na vore te bring. Maar vir die meeste Afrikaners, en mens jammer om te sê, is hulle grootste identiteit hulle blanke vel. So al wat hulle Afrikaners maak is dat hulle wit is. En dit is nie, dit is eintlik nie die onderskeid wat hier ter sprake is nie. Daar is baie meer aan jou taal en aan jou kultuur as net jou wit vel. En mense verwaarloos dit en jy sien dit veral in hulle taalgebruik en so meer, dat hulle nie meer ordentlike Afrikaans kan praat nie. En dat hulle nie trots is op hulle Afrikaanse kultuurgoedere nie. So goed, hulle staan voor die troon en voor die lam. Die troon het ons nou reeds gevestig gesien daar in Openbaring 4. Dit is God die Vader, die lam, die Here Jesus Christus, wat in Openbaring 5 na vore kom as die een wat waardig is om die seels oop te maak. En hierdie groot menigte is bekleed met wit klere en daar is eenvormigheid in met palmtakke in hulle hande. Wit klere, altyd 'n simbool van heiligheid, 'n simbool van reinheid, 'n simbool van mense wat self waardig is om voor God te staan. As ons die profesie van Sagaria vat, in Sagaria se profesie in die 3de hoofstuk is daar 'n visioen van Josia die hoëpriester wat voor God se troon staan en sy klere is vuil.
en die Satan is besig om hom aan te kla. En dan sê die een wat op die troon sit, neem daar die vuil klere van hom weg en beklee hom met wit klere. So oral, ons kan nou baie ander voorbeelde noem, hoe die Elia en Moses daar op die berg van verheerliking aan die Here verskyn het, en die engele wat uit die hemel neerkom, wit klere. En later in Openbaring 19 weer eens, die bruid van die lam word beklee met rein, fyn, wit linne. En met palmtakke in hulle hande. Dis nogal 'n interessante verwysing. Daar's van die verklaarders wat sê, goed, ons het die gedagte dat toe die Here Jesus Christus by Jerusalem binnekom, met hulle palmtakke voor hom neergelê. Hoekom palmtakke? En dan ook, partykeer sê hulle, dit is 'n simbool van oorwinning en so meer. Maar ek glo vas dat dit 'n verwysing is na die palmtakke wat tydens die loofhuttefees gebruik was. Tydens die loofhuttefees het hulle oral rondom Jerusalem sulke palmskuilings gebou, en dit het 'n baie belangrike betekenis gehad deur te sê, ons was 40 jaar in die woestyn, was ons deur die Here onderhou, en al wat ons oor ons kop gehad het was palmtakke, en dit was ons huis gewees in die woestyn. En ons dink terug aan God se wonderlike versorging deur ons woestynreis. So hierdie palmtak is eintlik 'n simbool dan van die Here se wonderlike versorging toe hulle uit Egipte land getrek het. En hierdie menigte roep met 'n groot stem en gesê: "Heil aan onsse God wat op die troon sit en aan die Lam." Heil, die woord heil hou verband met die woord heel. Dit die een wat heel gemaak het, die een wat verlossing geskenk het, dit is die Here. Daar is geen ander bron van heil as die Here nie. Dit is 'n baie belangrike teologiese beginsel, Bybelse beginsel. Wat is jou enigste troos in lewe en sterwe? Dit is net by die Here te vind. Geen poging van enige mens kan jou red nie. Dis net by die Here te vind. En ons sien dat hierdie aanbidding word deur die engele en die ouderlinge en die vier lewende wesens word dit geëcho, geherhaal. Hulle val neer en hulle aanbid God en hulle sê, en dan wat hulle sê, sien ons word ingesluit deur twee amens. So amen aan die begin en 'n amen aan die einde. So dit is waar, dit is waaragtig dat die lof en die heerlikheid en die wysheid en die danksegging en die eer en die krag en die sterkte aan onsse God tot in alle ewigheid. Inderdaad ook, maar dieselfde ding wat ons in die laaste woorde van die onsse Vader ook hoor. Dit is net een God en hy is alleen eerwaardig, lofwaardig. Hy is die enigste een wat heerlikheid het, wat waarlik wysheid het. As daar enige danksegging is, dan moet dit na hom toe gaan. Enige eer en krag en sterkte. En hier kry ons 'n idee van en ons het nou Sondag in die prediking ook daarna verwys. Hier sien ons die doel van die mens se bestaan is uiteindelik om eendag voor God die Vader en voor God die Seun te staan. En hierdie woorde by jou oor jou lippe te hê, mag jy waardig wees om dit te kan sê. En nou is daar 'n interessante gesprek tussen een van die ouderlinge en Johannes wat hierdie dinge sien. En dit is amper in die vorm van 'n katekismus. Nou wanneer ons die nagmaal bedien, dan is daar iets opgeneem van 'n ou katekismus wat homself afgespeel het wanneer die Pasga bedien is. Die brood wat ons breek, dit is die liggaam van die Here Jesus Christus. Die beker wat ons deel, dit is die bloed van die Here. Dis asof iemand die vraag gevra het, nou wat beteken daardie brood, wat beteken daardie beker? En jy antwoord dit. So hier word 'n katekismus vraag gevra as dit ware, en deur die ouderling wat hierso na vore tree om eintlik vir Johannes te onderrig en sê, Johannes,
kom ons praat 'n bietjie oor dit wat jy sien. Wat sien jy hierso? En Johannes sê, nee, sê jy vir my wat hier is. En hy sê vir hom, hy sê vir my, dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom. Nou die groot verdrukking is onder sekere mense die gedagte dat daar 'n spesiale groot verdrukking kom op 'n spesiale tyd. Hulle praat van 'n great tribulation in Engels. Wat uit die groot verdrukking kom, en omdat dit net nie net 'n groot verdrukking is nie, maar die groot verdrukking, is daar 'n idee dat na aanleiding van Daniël 7 en ook sekere uitsprake van Here in Matteus 24, dat hierso 'n besonderse tyd van verdrukking is, maar dit lê nog in die toekoms. Weereens, dit gaan oor hoe sien ons die boek Openbaring. Die dinge wat hier gebeur, het van tevore gebeur, dit is besig om te gebeur en dit sal in die toekoms weer gebeur, maar dit beweeg wel na 'n sekere punt toe. So die groot verdrukking is eintlik dwars deur die hele kerkgeskiedenis was die groot verdrukking. Vandat die mense die Here Jesus opgevaar het in die hemel, en hy het vir sy disippels gesê, julle gaan vervolg word vanweë die julle belydenis van my. En van daardie tyd af is daar verdrukking. Tot vandag toe nog. So hierdie mense is die gelowiges van alle eeue wat al swaar gekry het vanweë hulle getuienis. Onthou, Johannes begin met die idee, hy sit op die eiland Patmos vanweë die getuienis van die Here Jesus Christus. En hulle het hulle klere gewas en hulle klere wit gemaak in die bloed van die lam. Hier kry ons die idee van Christus se bloed as 'n reinigingsmiddel. In die begin, ek dink in Openbaring 1 staan daar ook 'n verwysing na hulle wat gewas is in Christus se bloed. Hierdie gedagte vind natuurlik sy neerslag ook in ons doopformulier. Christus se bloed word op verskillende maniere gesien in die Bybel. Partykeer lees ons dat Christus se bloed het die sondes bedek, maar hier kry ons die idee van Christus se bloed as 'n reinigingsmiddel, en dit is natuurlik nie letterlik dat hierdie mense se klere gewas is in bloed nie, maar die idee dat Christus se bloed daarvoor reinigend inwerk op alles wat in ons is, buite ons is en aan ons is, om ons voor God heilig te stel. En daarom, dis die rede vir ons aanbidding, is hulle voor die troon van God. Dis al rede hoekom ons voor die troon van God kan staan, is vanweë die bloed van die lam. Geen ander rede nie. En ons dien hom dag en nag in sy tempel. Nou, die verwysing hier na die tempel, ons weet dat in die boek Openbaring aan die einde daarvan sê dat die tempel sal nie meer daar wees nie, maar, en ons gaan nou daarby kom, ons het die beginsel dat wanneer die nuwe hemel en die nuwe aarde kom in die nuwe Jerusalem neerdaal, dan word die hele ganse skepping word tempel. Dit is iets wat my geweldig boei nog altyd, die gedagte dat alles word tempel. En dink aan Dawid wat hy sê in Psalm 27. Hy sê, een ding het ek van die Here begeer, en dit sal ek soek, dat ek in die huis van die Here mag bly al die dae van my lewe, om te ondersoek in sy heilige tempel. Daar kry ons die diepste verlange van Dawid. Dit is wat Dawid eintlik, die Here wat God se liefling gemaak het, is daardie begeerte wat in Dawid was om in die huis van die Here te bly. Ons dink aan Psalm 89 vers 7. Ons sing U tog, U is al roem, al sieraad en al pragt, wat hul beklee met sterkte en onoorwinbare mag. Uit vrye guns alleen, uit ewige mededoe, hef ons die hoof omhoog, wees sterk deur God se vermoë. So pragtig, dit is Psalm 89.
So daar dien hulle hom dag en nag in sy tempel. Hy sal sy tent oor hulle oopspan. God het die tabernakel van God is nou by die mense. God se tent oorspan nou al sy kinders. Die ganse skepping is nou eintlik tabernakel. Is Christus wat by ons kom bly het, maar ook hierdie idee van tent. Hulle sal nie meer honger, sal nie meer dors hê nie. Nooit sal hulle enige hitte ervaar nie. So daar kry ons die vervulling hiervan op die profesie weer eens van Dawid, Psalm 23, maar ook ander skrifgedeeltes, Jesaja 40 wat verwys na die Here wat sy kudde versorg op 'n baie baie spesiale manier. Lewende waterfonteine, nie gewone water nie, maar lewende waterfonteine. En inderdaad, soos ons in Jesaja 25 en dan in Openbaring op 'n hele paar plekke lees, God sal alle trane van die oë afvee. Daar sal geen gedagte meer wees wat hartseer veroorsaak nie. Alles wat hartseer veroorsaak het, sal weggeneem wees. God self sal alle trane van hulle oë afvee. Ja, daar is hy. Enige vrae oor Openbaring 7?